naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Away! Die is Breek op Lyrica Reactions. Ik is Geista Black. Welkom bij Breek op Lyrica Reactions. Als het jouw eerste keer is, als je reeds was, welkom terug. Nee. Als je nog geen subscriber hebt en je denkt je wil subscriben, please feel free to subscribe. Je kan die onderknopje drukken. Nee. Je dit subscribe button. Nee. En los me een like. Als je die like. Nee. Los een comment dat ik kan horen dat ik zie wie is. Dank je voor jullie wat altijd comment. Als gewoonlijk een paar mensen wat altijd comment. Nee. En daar zit zo'n knopje daar, zo een bij hier ook, zo een. Dus ik kan hem ook drukken en zeggen, ik like die reaction of ik like je. Oeps. Wat vang ik aan nou hier? En ik heb die mic opgelucht, sorry man. Ja, dat weet ik het weer radio, eerste rivier is slot, ne? Ja, elke zaterdag is daar slot, dat is de eerste radio, eerste rivier wat ik heb de show op radio, eerste rivier, ja, 4 tot 1 uur, elke zaterdag, nee. Als local speel, ik kan zeker nou wanneer in die studio, of ons zal het die request show, nee. Maar ik zou dat weten, want wanneer ik die request show ga doen, dan stuur je jouw music. Vandaag reactors op Cathy, Zeibo en André Graham. Trek zijn naam is Ik Was Daar. Als je weet, als het Cathy is, is het dan gaan heartbreak. Dit is gonna be a heartbreak. Of liefde. Nee. Maar ik kan nog zien, Ik Was Daar, zie je van mij al klaar. André Graham is een artist. Is een zanger. Nou, dat weet ik weten. En Zeibo is een vaarlijke MC. Nee. Al die pad van die oorskap. Koos boven wat zei die dogs. Ik was daar. Wat loopt die man niet met zijn phone in die handen? Zal die begin? Ja. Wow. Why do I always do this? Oh, ik had het gemute voor de reden. Dus give me a second people, man. En vraag verschoning van die mannen. Nou, dat is gewoon die. Dan gewoon unmute. Die is unmuted. Dus bij iPhone quality, dus ik had zomaar zien, dat is iPhone die. Wat is die of wie is die wat die boodschap gestuurd het? Julle mannen sal mos weet. QJXN, ons naam is Kiam, ne? Kiam Jackson. So, Kiam Jackson. Die Q is, kooi gedoen, Q voor Kiam Jackson JXN. Oh, senior Buta. Hi Xavier, I have something I need to tell you. I met someone else, it's over between us, I'm sorry. Ja, per WhatsApp, wat is die iPhone? Dat is weer, dit zo smal, kijk brother. Ik heb iemand anders gemiet. Ik heb iets te vertellen. Ik heb iemand anders gemiet. Het is over between us. Hij is klaar met hem. Niet zo, bro. Ja. Vandaag wordt iemand maar die phone afgezet. Ja. Nee man, kwaad. Ik is klaar met jou. Oké, hij wordt Zeibo gecontact. Tiger's Milk is een popular restaurant. Ik wil meer willen dit voor jou zeg maar. Zeg voor mij hoe kom hoe het zo aangaan. Lately als je different en ik kan niet verstaan. Zeg me wat ons verkeerd te gaan. Van baby ik was daar voor jou, die rood donker daar. Toen niemand was, ik en je was altijd samen. Je was mijn beste bra, maar nou is je schaars. Yay, die man zingt het maar zo straight, meneer. Nou kijk je nou, dit is nou, ik denk van, wie zijn song? Is dat nou Cathy's song? Ja, ik denk het is Cathy's song. Oké. Die man zingt goed wat gebeur hier, nou vandag. In vandaag zijn reality.
En ik het gezien, ik was bij een live show van Cathy. En die vrouwmensen, die spannen in Noordkap het elke woord saam gesing. En ik het besef dat die wat die man sing hier gebeur vandag is relevant vandag. Dat waarom het zo groot, hoekom het zo groot gegaan het, of zo groot is because die singing what is relevant for today. En it has to hurt. Just so, nou kijk nou, hier kom die girl, die een girl die kom in Zeibo en Cathy is daar. Bij die specifieke restaurant. Maar nou is kaars. Jy was 'n blessing geweest vir my girl. Ek het jou kom save soos ek hier om nou jou ego when you wake up. Ek het gebrek en gesê jy's myne. Nou dan jy die strate in die hande en jy los my op die pavement. Ja! Man het gebrek en gesê jy's myne. Maar nou het hy my gelos en sy ran die straat en hy los my op die pavement. En hy was van die hoed. Kom maar wat sê die man nie? Ek was aan die begin saam met jou. Was aan die begin. Maar nou is kaars. Jy was 'n blessing geweest vir my girl. Ek het jou kom save soos ek hier om nou jou ego when you wake up. Egos. Ek het gebrek en gesê jy's myne. Nou dan jy die strate in die hande en jy los my op die pavement. Nou ewe sta, die donker daar, die pijn en die struggles. En nou soms klaar, maar in liefs was het goed terwijl ons geluisterd. So ons het 'n goeie tyd saam gehad, maar it's done now. So but what we had was beautiful. Maar ons is klaar. Ja, die pyn van liefde is baie seer. En liefs was het goed terwijl ons geluisterd. Baby, ek het langs aan jou verstaan. Laat die lekker leg. Ek was uit hier al die tough times. Nou soek jy beter days. Sê my video opgevat tot daar. Laat die lewe tijd. Hy man body know het was hy daar nie. Dat was ek en jy. Ik het vir jou saamgevat. Ik het jou laat opgaan. Ik het jou laat elevate. Ne? Die bro, wat hy nou weet. Hy was nie daar nie, girlfriend. Ik het jou gevat naar die level toe. En nou kom hy afvatting maar vir jou nog maar net so. Liefde. Ik was altijd daar bij jou zoals elke moment. En ik was liefde aangebied, toen kies ik jou na. En hij was. Ik was liefde aangebied, maar toen kies ik jouw liefde. Ja, nou ja, hij betrayal. En ik was liefde aangebied, toen kies ik jou na. En hij was, maybe my mistake, maar als ik nou dan. Hij was net een mors, want hij wat ik wist in jou. Ik wil dat ik bij jou zat, maar zeg voor mij hoe kom hoe zo aangaan. Lately had je different en ik kan niet verstaan. Zeg me wat is verkeerd te gaan. Van baby, ik was daar voor jou, die donker daar. Toen niemand was, ik en je was altijd samen, je was mijn beste praat. Maar nou is kaart. Hoe kom ik praat met jongens in die installation niet? Hoe kom ik liefde op mijn morses in die beesten niet? Ik praat met die luister niet zo, hoe kom ik praat? You know? Hoe kom ik liefde geven? Ik mors het dan niet. Hoe kom ik liefde op mijn morses in die beesten niet? Ik is net die beter niet, ik is niet eens beter niet. Je naar jouw beestjes op je straat, nog eens ik get it. Hoeveel van de handen raak je dronk, dan moet ik weten. Yo. De raak je dronk, dan moet ik weten. Dan moet ik op. Moet ik beter eten? Dan je stream met mij. Hoeveel keer moest ik al die strijden? Hoeveel keer ben jij dan al met mij bekleed? Wow. Is te veel nu op die oomlijk, is te bij voor mij. Ja, de keer als je verkeerd is, zet je alles voor mij. Ik is moe gaan van die drama. En gaan samen op haar praat. Dus ik kan het hier, hoe kom je nou bij jou man slapen? Yo. Die man wat... Like, you know, if, as jy ooit lief is vir iemand en dinge weet jy uit die, of dinge is besig om nie uit te gebeur, as het dinge nie besig om te gebeur nie. Die man het so ver gaan, ek gaan met jou pa praat. Hoe diep is het? Tjoe. Jy slaap al by jou ma, die weet sy nie met hom in wil koppel nie. Ek gaan saam op haar praat, dis ek kan het hier, hoe kom jy nou by jou man slaap? Girl, ek was daar gewees vir jou. Jy doen jou tape en niemand laat nou. Ik hoor dat jy van vertrouw. Dan doen nie wat jy gedoen het aan my en jou. Ik heb nog niet verwacht Andre Graham gaan die in Afrikaans zingen, because ik onthou toe hy gebeef het met Junior, rest in peace. Toe, hij was alles in Engels als ik recht kan onthou. Hij was alles in Engels. En hier zing iemand in Afrikaans, ne? En it's nicely done. Ik wil dat ik bij jou zag, maar zeg voor
van mij, hoe kom je zo aangaan? Lately is je different en ik kan niet verstaan. Zeg me wat ons verkeerd te gaan. Van baby, ik was daar voor jou, die hoe donker daar. Toen niemand was, ik en je was altijd samen, je was mijn beste braaf. Maar nou is je schaars, babe. Ik was daar voor jou, die donker daar, babe. Al jouw vrienden seks niet goed genoeg voor jou. Kijk hier, om te vertellen vir julle die. Hard somies as die board of directors. Hard somies as die board of directors. Sy is die company. Maar hulle is die board of directors en hulle gaat aan haar kop en klim en sê, nee, hy het die curry, hy het die drippie, hy werk by Shoprite. Die somies doen het. Dit is hoekom sy nie kan, sy wil jou hee, ne? Sy wil jou hee, sy wil by jou wees, maar die somies besluit, nee, sy is nie goed genoeg vir haar nie. En baie van julle dames, as daar dames is wat die kyk, baie van julle dames, you lost out on a good man because of your board of directors, which are your friends. En jy het my verlaat. Hulle moet eers jou eerste approve. Daar kan sy uitgaan met jou. En jy het my verlaat. En nou verloor ek slaap. Leef wakker in die handen, nou zijn nie maar dom saam. Jy weet vir my, maar jy sê jy wat in fout is. En jy is die rede vir kom ons is by ons nou is. Sê vir my wat moet nie maar met al ons fouters. Van nou wat ek hoor het is ons twee se memories. Jy sê nou is samen nie. Van ek het het nie verdien. Ek wil net weer dat ek vir jou zeg maar. Sê vir my hoe kom ons. Katie! Weet jy hoe mooi is Afrikaans? Ne? En die broer sing in Afrikaans. Andre Graham gesing in Afrikaans. En sy bou rap in Afrikaans en ons identify en is Afrikaanse tyd nou. Unfortunately nie. Is Afrikaanse tyd nou. Engels, daar was het period van Engels gewees en ons kon nie vir ons express soos die nie. En hoe gaan die man, en ek het dan gisterse reaction, no? Van Noura G, toe sê ek, van waar ons Afrikaans nou is, ons die manne slaat nou miljoen views nou, en Katie is die nommer 1 as het kom by die miljoen views, hy het about 8 songs, ek het gaan kyk, hy het 8 songs, of music videos, wat in die miljoen is, ne. Maar hoor, sing die man, my bro, it kom uit 'n plek uit van pyn. Ek wil net, jy sê nou is samen nie. Van ek het het nie verdien. Ek wil net weer dat ek vir jou zeg maar. Sê vir my hoe kom ons so aangaan. Lately is jy different en ek kan nie verstaan. Sê my wat ons verkeerd te gaan. Van baby ek was daar vir jou, die hoe donker daar. Toen niemand was, ek en jy was altijd saam, jy was my beste braaf. Maar nou is jy skaars. En ek kat die sing, ja, hartseer kom altyd so deur. Dis baie eenvoudig, you know, ek was die ou gewees. Ek het jou, ons het iets mooi gehad. Jou vriend het jou geïnfluence. Sy het iemand anders gepiek bo kan my. Terwyl ons iets wat mooi gehad het, mooi was, hier gehad het, maar dit besluit, nee, dit smaak nie vir die nie. It happens in love, you know, breakups. Maar soos ek gesê het, hy board of directors. Seriously. Maar nee, beteken nie die man is onskuldig nie, as manne wat mors hier buite. As manne wat mors en dames rasper hier nie. Right, that was a reaction. I actually love it. It's a beautiful Afrikaans thing. That was Katie. En Zaibo featuring Andre Graham. Ek was daar. Nice job. QJXN. Guys, stay black. Stay black.